Is dit aan? Was hy? Hoe gaan hy nou? Goeienaand. Is lekker om julle allemaal te zien. Ek wens soms ons kan lekker om een tafel sit en gesels met mekaar. En lekker saam bid. Ek denk vir my en Johan is dit belangrijk dat ons in hierdie week, dat ons minder preek is gewoonlik. Dit is vir ons moeilik om minder te preek. Ons is gewoon daaraan, maar meer saam te bid. En ek denk dit is wat vir ons lekker ook, is dat ons kan bid. Julle sal sien dat wanneer ons praat van spanne vestig hierdie jaar, dan is die een waarmee ons begin, is die feespan, en dan het ek gaan kyk, in maart maand is dit die gebedspan. En ons sal nog gaan julle communikeer wat ons hoop gebeur met die spanne, maar gebed is juist wat ons hier doen, is om in te tree waar ander mense nie noodwendig intree nie, is om die Here te vertrou en op die Here staat te maak. So mag hierdie sommer die begin wees van die wonderlike pad saam. Dankie vir julle, het was lekker om saam met julle te sing, soos altyd, en lekker om die Here se naam groot te maak op die manier ook. Ons thema vir die week is spanwerk, laat God se droom werk. Ons het sonoggend daarmee begin, en ons het sonoggend het ons aangegaan om te sê dat, ek weet nie, hy wil nou nie, of sy batterij nou pap is, so jylle moet maar vir my aangaan, as jylle vir sy batterij is pap. Wacht, wat gaan hy nou? Was hy? Net los gewees. Sy spanwerk, dat Godse droom werk, waar ons gesê, dat Godse droom vir die wereld nog altyd was gewees, om in verhouding met mense te leef, dat die sonde die plan kom verwoes het, en dat God die plan herstel het in Christus. Dit is die doel. En dan vestig hy ons as kerk, kerk wereldwijd, maar ons as kerk op Vredenburg, om te sê dat hoe is ons span wat werk naar die doel toe, en dan te so in die middel het ons te sê, en so by einde van die dag, maar ek wys het later weer vir julle, is net ons mikpunt hoe ons dit moet doen. Die aand het ons gesê dat Godse plan, laat ons droom as een span, as God te droom in jou hart sit, dan kan jy nie anders as om te droom, nuwe drome te droom vir jou gemeenskap nie. En ons het gesê dat ons moet anders dink, oor wat hier kan gebeur. Ons moet opgewonde raak oor moontlikhede, want waar God is, en die Heilige Gees is, en Christus is, is daar altyd ruimte vir verandering en herlewing, en dit moet ons opgewonde maak. Dominee Johan het gestaand gesê, dat Godse span werk anders as wat die wereld werk, die wereld fokus op ander goed as wat ons as kerk op fokus, en hoe ons aan mekaar gesit is, die 7 reëse waar hy ook verwys het, ek weet hy het ook een lysie gevat van goed waarvoor ons kan bid, so dit is ook goed om te weet, dat wanneer ons praat van kerklike span, en ons praat van werkspan of wereldse span, dan is die 2 nie noodwendig dieselfde met mekaar nie. En vanavond gaan ek aan met die thema om te sê dat Godse span dink niet oor sukses. Dink anders oor sukses. Met ander woorde, wat sukses vir die wereld beteken, is nie wat het vir die kerk beteken nie. Ons gaan so 'n bietjie stilstaan by dit. Ek gaan begin met die aanvangswoord, die tekst wat ek sonder gebruik het ook, sowel as die seun. En die tekst daar wil vir ons iets wys van Godse plan. Kom ons lees het rustig. Eers een slag op julle eie deur, net die Genesis 17 gedeelte, en dan gaan ek het vir ons voorlees. Ek, God, bring een verbond tot stand tussen my en jou en jou nageslag en al hulle geslagte. Dit is een blywende verbond. Ek sal jou God wees en ook die God van jou nageslag. Geliefdes, en elkeen van julle in die Weskus wat aan God behoort en in Jesus Christus glo, genade en vrede vir julle van God ons Vader en ons Here Jesus Christus. Wees gegroet in die naam van die Here. Amen. Kom ons bid saam. Vader, in ons
diepste wese wil ons vanavond hier wees om te kom luister na u vanuit u woord, maar ook om te kom vra. U leer ons dat ons mag vra, dat ons moet vra, al weet u wat ons wil hê. Wil u baie keer hê dat dit oor ons lippe moet kom. Kom hoor vanavond ons lippe taal, al is dit in ons gedagtes. Kom hoor waarvoor ons bid, Here. Kom seën ons gebede. Kom leer ons hoe om dit 'n realiteit te maak. Amen. Net gou so vinnig, net vir mense wat dalk nie Sondag hier was nie, net ons het gesê dat, wat ek net ook vinnig nog genoem het, die doel van God, sy plan, hy kies ons as 'n span, as kerk wat ons saamwerk, elkeen met ons eie gawes, ons hoede wat ons opsit, en ons mikpunt is Godse koninkryk om verhoudings te herstel tussen mense. Dit is eintlik so eenvoudig. Dit is nie altyd so kompleks soos wat ons dit maak nie. Dit is weer eens moeilik, maar die opdrag is eintlik eenvoudig. Bring mense by God uit. En dan ons strategie het ons gesê, is ons visie, omgee gemeenskap, om naby God te leef, mekaar en ander te seën, en dan natuurlik ons waardes wat ons saam met dit gaan uitleef, en die spanne wat ons veral dan hierdie jaar ook wil vestig. Ek wil die aand van gebed begin, voor ons kyk na die thema, deur vir elkeen van julle te vra om op julle eie stil te bid. En dit is dalk spesifiek met die span wat ons oor 2 maande wil vestig, die gebedsspan. Kom ons bid vir so 2 minute op ons eie in stilte, dat gebed die gewoonte sal raak by ons as God se span. Dat ons waarlik weer sal leer bid. Ek was een keer op 'n uitreik in Mozambiek, en ons het die voorreg gehad om op 'n stadium rond te beweeg van die die plaaslike mense, die locals. Ek onthou ons het by 'n tannie uitgekom, sy het in 'n klein gebouwtjie gebly, maar sy was 'n Rooms-Katolieke non gewees, al oud. En die plaaslike mense het gesê dat wat sy doen van oggend tot aand, behalwe sy kos maak of wat, sy is op haar knieë voor die Here en sy bid vir die gemeenskap. Dis wat gebed baie keer beteken, van ons werklik wil intreef iets. Baie van ons lewens is nie realiteit nie, maar sulke mense is ons voorbeeld. Vra vir die Here, mag ons 'n kultuur van gebed vestig in ons gemeente.
in naam van die Vader, die Seun en die Gees. Amen. Ons gaan lees uit Efesiërs 6 uit en ons gaan lees vanaf vers 10 tot 13, baie bekende gedeelte of die inleiding daarvan, van die wapenrusting, waaruit ons gaan lees vanavond. As jy die Bybel opsoek, ek gee so 'n oomblik vir dit. Vers 10. Verder nog dit, soek julle krag in die Here en in sy groot mag. Trek die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle op julle pos kan bly, ondanks die listige aanslag van die duivel. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sonnige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Trek daarom die volle wapenrusting aan, wat God julle gee, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil en, nadat julle die stryd tot die einde toegevoer het, nog op julle pos kan bly staan. Nadat julle die stryd tot die einde toegevoer het, nog op julle pos kan bly staan. Wanneer is 'n oorlog gewen? Die vele wat nou al bietjie ouer is as ek, wat al oorloë beleef het, die enigste oorlog wat ek werklik beleef op die stadium of die laaste ruk, is een baie ver van ons af. Maar wanneer wen ons 'n oorlog? Ek dink eenvoudig wanneer een betrokke party oorslaan is of verslaan is, wanneer iemand verloor het. Die vyande veg totdat een party vernietig is of die wit vlag opsteek en oorgee en sê, dit is nou verby. Vir Paulus is ons in 'n oorlog. Ons is in 'n stryd wat gaan nie oor hierdie lewe en dood nie, maar oor ewige lewe en dood. Oor reg en verkeerd. Die oorlog is eintlik 'n illusie, want God het klaar gewen. Maar die vyand probeer mense kol deur vir hulle te sê, die oorlog is nog aan die gang, skree vir die verkeerde span. Eintlik is daar veronderstel om vrede te heers, alreeds. Want Jesus het klaar gesterf en hy het opgestaan en die Gees leef tussen ons. Wanneer is ons suksesvol as kerk? Wat maak van 'n kerk suksesvol? Ek dink dit is een van die kernvrae van hierdie aand. En as ons 'n bietjie in die sekulêre wêreld gaan loer, dan gee hulle vir ons hierdie verduideliking af van. Nou, julle kan sien hulle begin by die visie, en dan sê hulle, jy moet 'n goal hê, nee, dit wat ons Sondag gesê het, jy moet 'n doel hê waarna toe jy werk. Dan moet jy 'n strategie uitrol, 'n aksieplan, en dan meet jy of jy suksesvol is of nie. Ek het Sondag in die kerk gesê, dat baie mense sal sê, byvoorbeeld Nike, just do it. So as Nike nie mense net iets laat doen nie, dan was hulle nie suksesvol in hulle taak nie. As Kentucky nie jou vingers laat aflek nie, dan was hulle nie suksesvol in hulle doel gewees wat hulle wou doen nie. Dis 'n finansiële mikpunt, 'n kontrak wat geteken word, wat jy wil kry, wil wen. As jy onderwyser is, is dit kinders wat slaag, om hulle suksesvol deur die jaar te vat. 'N dokter, om 'n pasiënt gesond te kry. So kan ons 'n klomp voorbeelde noem. 'N duidelike doel en sukses. En is so maklik om as kerk te dink dat ons op 'n punt kom waar ons suksesvol is. En wat is dit? Ekskuus, ek wil net hierdie vir julle lees, ek het nou amper vergeet al van. Dis die definisie van sukses. Sê dat the favorable or prosperous termination of attempts or endeavors. Met ander woorde, jy mik om iets te doen, jy bereik het suksesvol. The accomplishment of one's goals, the attainment of wealth, position, honors,
of selfmoords. Met ander woorde, om rykdom te bekom, om status te behaal, om jou posisie te verbeter, om verheerlik te word, so daar is altyd iets wat jy ontvang wanneer jy suksesvol is, in wêreldse terme. Maar die kerk werk het so 'n bietjie anders. Ek het so 'n bietjie op die internet gaan soek, na so 'n paar voorbeelde van wat is 'n suksesvolle kerk? En dis maar van die riglyne wat hulle daar sê, 'n kerk waar 10% van dit wat jy ontvang, die geld uitgaan na sendelinge toe, na buiten toe, 10%. Waar groei in die kerk plaas van deur bekering, so met ander woorde mense wat van buiten af toegevoeg word tot die kerk. Waar ten minste 45% van die bywoners aktief betrokke is by die gemeente, 45%. En dan die vierde een is om te groei deur getalle. Jy kan sien, dit is alles goed wat ons aangemeet wil word. Geld wat ons gee, mense wat ons kry, getalle. Dit is amper asof ons moet kan sê, goed gedoen, ons is nou suksesvol. Ons het ons taak bereik. En dan kan jy aangaan, en dan kan jy nou gaan kyk, maar hoe groei mense daar nou met getalle, en hier is nou klomp, tips wat hulle vir jou kan gee, en glo my, ek het al baie van hierdie goed probeer. Jy kry vir jou brand, nee, so met ander woord, as jy nou jeug wil begin, dan kry jy vir jou identiteit, 'n naam. En dan begin jy die kerk te bemark, jy sit posters op, jy sit foto's op, jy doen allerlei tipe goeders, jy kry vir jou goeders op die internet, websites, posters, allerlei tipe goeders, jy kry sosiale media, stel jy mense aan wat vir jou goeders post. Jy maak iets groots van jou vakansie, jou kersfeest, jou paasfeest, om mense te beïndruk. Elke week moet jy seker maak dat jy vir nuwe mense welkom sê. Jy bied iets aan buite die kerk, buite Sondag, en jy het 'n boodskapgroep, e-mail of sms wat jy gereeld vir die mense informasie stuur. As jy hierdie goed doen, dan gaan jou getalle groei en dan gaan jy 'n suksesvolle kerk wees. Ek is baie jammer, maar as dit is waar ons sukses meet, dan mis ons die hele punt van kerk. En ek is die eerste een om te bely dat ek al so baie in my lewe van hierdie goeders probeer het, want ons as kerk raak desperaat. Ons veg teen 'n wêreld wat sukses meet aan hierdie tipe goed. Hoe groter jou social presence daar buite is, hoe meer suksesvol is jy. Hoe meer mense by Nieuweland opdaag, hoe meer suksesvol is die stadion. Nie meer Nieuweland nie, die nuwe stadion, jy weet wat ek bedoel. Die kerkvriende werk het nie so nie. Werk anders. Sê ons manier die gedoen nie. Maar wanneer ons na onsself verwys as 'n span, dan kan ons nie gaan sit en sê, okay, ons is suksesvol of onsuksesvol, wanneer ons soveel mense op 'n Sondag in die kerk het, wanneer ons soveel geld in ons bank het, wanneer ons soveel nuwe mense het wat inskakel, soveel mense wat betrokke het nie. Want dan begin het oor ons gaan. En nie meer oor die ware doel nie. Om sukses te meet in die kerk is 'n baie frustrerende ding. Want dit werk nie soos die wêreld so goed nie. Ek het so 'n bietjie 'n akroniem gaan vestig of gaan skep en akronieme werk baie keer lekker of het werk nie lekker nie. Jy sou eie woorde kon byvoeg by die letters wat ek gekies het. Maar ek het so 'n bietjie uit Efesiërs waarmee ons besig is gaan kyk na hoe definieer Paulus sukses. So wat is vir Paulus goeie eienskappe van 'n Christelike span wat suksesvol is in God se koninkryk? En mens sou klomp goed kon buis, en jy sou klomp goed kon wegvat, maar ek dink dat dit vat die kern saam. Nou die eerste een wat Paulus vir ons sê, is om soekend te wees na God se wil. Ons het by die 40 dae aan die tafel, het ons julle probeer leer om te sê dat jy kan net in verhouding met die Here leef, as jy simbolies aan tafel sit saam met hom, elke dag, saam met die Vader, Seun en Gees. Stil raak, sy wil soek, vir hom probeer vra, wat wil hy hê vir jou? Wanneer Jesus ons leer bid met die Onse Vader, en sê hy vir ons, leer hy ons eers fokus, Vader, laat u wil geskied, laat u koninkryk kom. Stil word. Luister, soekend wees. Ons eerste waarde wat ons vir julle probeer leer het oor die laaste 2 jaar, aanbidding. En in aanbidding verlede jaar het ons vir julle gesê, in die 40 dae, aanbidding gaan oor wat jy by die Here hoor,
om te besef dat God sy hand uitsteek na jou toe. So die eerste eigenskap van 'n suksesvolle kerk, 'n suksesvolle span, is 'n kerk wat altyd bly soek na God se wil. Dit nie foutloos najaag nie, want ons maak allemaal foute, maar die hele tyd bly soek daarna. Die tweede wat Paulus sê is, mense wat bereid is om die uitdagings te aanvaar, wat nie wegskroom van moeilikheid af nie, wat nie stil bly wanneer daar druk is van buiten nie. Hierdie hele tekstgedeelte gaan oor om te sê, ek daag julle uit, veg, staan op julle pos. Interessant hier, is sê nie gaan val aan nie, staan op julle pos, bly en wag en waak, luister na my, soek my, en ek sal by julle wees. As kerk ons baie keer bang om die ware uitdagings te aanvaar, kyk maar bietjie as iemand 'n dienswerker is, 'n oudtydse ouderling of diaken, hè. Daar's altyd mense vir wie jou lekker is om buite gaan kuier. Predikant dieselfde, is nie moeite nie. Koek is lekker, die koffie is lekker, die geselskap is lekker, die bydrae wat hulle gee is goed. Maar as ek nou na die persoon toe moet gaan wat difficult is, wat vir my vra, wat soek jy hier? Nee, wat vir jou 'n 10 sent gee? Dit is moeilik om na hulle toe te gaan. En so kan ons 'n klomp voorbeelde noem, maar wat Paulus vir ons wil sê, is waar die wêreld net fokus op goed wat vir hulle lekker is, is die kerklike span anders en fokus juis op die goed wat moeilik is en uitdagend is. Die derde wat ons leer in Efesiërs, en ons kan dit veral kry in Efesiërs 4 en Efesiërs 5 en 6 volg dan op dit, is waar ons gekyk het met die 40 dae, met die laaste kwartaal van Hoede, waar ons gesê het, dat die Here daag ons uit om 'n span te wees, om mekaar te koester, om te gee vir mekaar, 'n omgee gemeenskap te wees. In die wêreld sal julle weet, die vele wat in die besigheidswêreld staan, in die wêreld gaan sukses baie keer oor my eie bevordering, oor my eie posisie. In die kerk werk het totaal anders. In die kerk bevorder ons God se saak, nie ons eie nie. En dit kan ons net doen as die eie ek sterf en ons God toelaat om op te staan en die Gees toelaat om deur ons te werk waar hy vir ons plant oral waar ons is. Skus, net sê koinonia, kan vaar julle weet, maar koinonia beteken gemeenskap, samesyn, liefde, ons. Die vierde eigenskap van Paulus, wat hy vir ons noem in Efesiërs, is ons gereformeerde traditie. Sy hele gedeelte vanaf 4, wat hy praat oor die kerk tot 5, gaan oor sonde, gaan oor die ou lewe en die nuwe lewe. Hy sê hier in Efesiërs 5, van vers 10 tot 15, ek wil dit graag vir julle lees, sê hy vir ons, vra julle voortdurend af of iets vir die Here aanneemlik is. En moenie meedoen aan die vrugtelose praktyke van die duisternis nie, maar stel dit eerder aan die kaak. Dis 'n skande om selfs te praat oor die dinge wat die ongehoorsame mense in die geheim doen. Maar alles word in die kaak gestel wanneer die lig daarop val. En as iets bekend geword het, is dit in die lig. Daarom sê die lied, word wakker, jy wat slaap, en staan op uit die dood. En Christus sal jou lewe verlig. Wees versigtig hoe jy hulle lewe, nie soos onverstandige mense nie, maar soos verstandiges. Ek dink van nou af gaan ek so elke nou en dan gaan ek in die kerk hierdie versie aanhaal, so in die middel net sê word wakker jy wat slaap. En as ek mos nie on Bybels nie, dat mense net weer so 'n bietjie wakker skrik. 'N kerklike span maak erns met hulle gebrokenheid en broosheid as mense en hulle foute wat hulle maak. Ons steek dit nie weg nie. Ons kritiseer mekaar nie, ons aanvaar dat ons foute maak en ons bely die genade, ons bely die liefde. Ons staan nie wêreldse teë, ons staan op vir die ongeregtigheid. Ons is nie bang om die teenkant op die tafel te sit nie. Hulle sê dat 'n missionale kerk, 'n kerk wat agter die Here aanstap, is juist teen die kultuur in baie opsigte.
countercultural. Ek gaan klaarmaak, nog net twee. Hier in vers 19 en 20 van hoofstuk 6 staan die volgende. Bid ook vir my dat wanneer ek preek, God my die woorde gee dat ek die geheimnis van die evangelie met vrymoedigheid kan bekendmaak. Terwille van die evangelie is ek gesand in boeie. Bid dat ek dit met vrymoedigheid kan verkondig, soos dit vir my opgelê is. As die kerk as span nie die goeie nuus deel met ander mense nie, wat doen ons dan? Ek is baie keer in die moeilikheid as ek op plek is, die kerk is nie 'n liefdadigheidsorganisasie nie. Ons is nie. Natuurlik gee ons, maar as ons net gee sonder die evangelie saam te gee, dan mis ons baie keer die punt. En ek is self baie keer skuldig daaraan. Want is nie altyd maklik om te praat oor die Here met mense nie. Is nie altyd maklik om jou mond oop te maak of deur jou dade vir hulle te sê, dit is wat aan die gang is nie. Dis waarvoor ek veg nie. Dis kom ek deel is van die span nie. As mense vir jou vra, hoekom kies jy NG Vredenburg gemeente? Wat is jou antwoord? Ja, is een lekker gemeente, die dominees is nie te bad nie, prachtige gebouw, wat ons antwoorde? Of was ons antwoorde, dis een plek waar ons werk terwille van Godse koninkrijk? Ek wonder somme daar. En dan die laaste een, waar die strijd voer tot die einde toe, wat nie opgee nie. Dis die vers wat ek net nou herhaal het, toe ek die tekst gelees het, waar Paulus sê, wat bly veg tot jy jou laaste asem uitblaas. Weer is die vraag van, as iemand vir jou op jou stervensbed sou vra, gaan jy hemel toe of nie, wat sal jou antwoord wees? Ek was 'n goeie mens, ek het die wette gehoorsaam, die kerk toe gegaan, of sal dit wees dat ek my vader se wil gesoek het in alles? Nie perfect nie, maar ek het hom gesoek, ek het hom gevolg, ek het probeer suksesvol wees as wat hy wil hê ek moet wees. En dan spel hier die akroniem sukses. Ons wil nie in die einde van hierdie jaar of in die einde van volgende jaar terugkyk en sê ons was 'n suksesvolle gemeente gewees nie. Want hoe meet ons dit? Maar ons wil aanhou om die Here se wil te soek. Ons wil aanhou om die uitdagings van ons gemeenskap te aanvaar. Ons wil aanhou om omgee te bevorder. Ons wil aanhou om die mense te help met sondebelydenis. Ons wil aanhou om die evangelie te verkondig en om die stryd te voer tot die einde toe sonder om op te gee. Dis ons taak as kerk. Ons gaan nou bid vir so paar minute, vir 12 minute, gaan ons bid. Ek gaan na 2 minute, gaan ek elke keer aan een thema op die bord sit, daar gaan die lied in die agtergrond speel, maar ek wil vir julle vra om as volg te bid. Ons het met die 40 dae, vir die van julle wat het ook nie bygewoon het nie, die tafel 40 dae, ons sê dat daar 3 partye in die tafel is. 4, dis God, dis ek, dis ons as geloofsgemeenskap, en dis andere mense wat buiten ons staan, wat nog nie deel is van ons nie. En vanavond wil ons bid vir al 3 hierdie partye, om sukses in die kerk te verstaan. So jy gaan elke keer met die thema, en die eerste een gaan gaan oor, om soekend na Godse wil. Gaan jy bid vir Godse wil, om hom te bly soek, vir so paar sekondes vir jouself, dat jy dit sal doen, tweedens dat ons as gemeente dit sal doen, en derdens dat mense buiten die kerk dit ook sal begin doen, al behoort hulle nie aan ons gemeente nie. Nou ruk gaan ek die volgende thema opsit, en ons gaan deur al 6 bid in stilte op jou eie, soek die Here, hy is hier, raak bewus van hom, maak ergens met hom. Kom ons bid. Thank you.
dat ons sonde sal bely en ook sal teenstaan. Die evangelie sal verkondig. Dat ons die stryd sal voer tot die einde. Thank you.
Ons vra dit in naam van die Vader en die Seun en die Gees. En al die Here se kinders hier saam. Amen. Ons gaan hierna lekker saam koffie en thee drink, as jy nie te haastig op pad huis toe is nie, hier agter is ons thee uitgepak, dan het ons ook kollekte by die deure wat gaan vir die theearts, wat ons sommer vir hulle gaan stuur, en dan gaan ons ons diens vanavond afsluit met ons laaste lied, wat ons gaan saam sing, Dominiaan sluit morgen aan die thema af, met ons laaste themaatjie, en hy gaan so bietjie met ons praat oor ons verwagting van mekaar, ten opzicht van tye as 'n span, hoe dit ook bietjie anders werd as die werk as die wereldse. Kom ons staan, en dan sing ons lekker saam. Mag jy en ek anders gaan dink oor die sukses van ons as 'n kerklike span. Mag ons dit gaan doen, omdat ons weet dat God in sy liefde by ons is, dat die Seun sy genade ons dra, en dat die Gees ons sal versterk in alles wat ons moet aanpak.